Ek weet nie wat het ek vandag gekykie. Dit het glad nie soos 'n rugby game gelykie. Daar was wel 'n bal geskop en 'n prentjie van 'n bok, maar die ander kon nie eens 'n man raak tykie. Balula het so hard probeer beïndruk, toe die rugby aan die politiek moes verstik. En die trane op die vloer, want ons rugby's in sy moer, is daar iemand wat die span asseblief kan regkry. As het so aangaan met ons rugby span, sal ons liefde gauw vergaan. Soos hy dag, toe ons verloor het, teen Japan. Ek sweer vandag sal ons verloor het, teen een laerskool met balspan. Ek sweer vandag sal selfs bevan, al beter lyn staan, balle van. En ek's glad nie lus vir krappie, maar ek's so glad vol vir ons rugby. En ek sê jou, as een ding wat allemaal vraag, is Namibia nou die beste in Afrika?